Ek verwelkom nou vir Frans Cronje, hoof van die Instituut vir Rasseverhoudinge. Frans, het die ANC eintlik maar net gisterand vir sy kiesers gegee wat hulle by hierdie openbare verhore vir die land gesê het hulle wil hê? Nie noodwendig nie. As jy vir 'n klomp veral arme mense in 'n saal sit en jy vra vir hulle, wil julle verniet 'n plaas kry of 'n ding, gaan hulle definitief vir jou ja sê. Maar meer gesofistikeerde tipe peilingswerk wat ons al gedoen het, waar ons toets wat wil mense hê, sien ons die neiging is definitief om na 'n stad toe te kom. As ons byvoorbeeld die vraag vra, wil jy teruggaan na landelike dele van die land, want dit bied vir jou die beste kans op 'n beter lewe, kry ons 'n baie klein persentasie van die land se mense wat sê dit is wat hulle wil hê. Goed, maar argumenteer die ANC nie, die mense wil nie teruggaan na die landelike gebiede toe nie, juis omdat hulle nie die grond daar kan besit en bewerk nie. Ek dink nie dis 'n groot politieke wenpunt die vir hulle nie oor grond self. Ek dink dis 'n tipe van 'n proxy debat vir ander goed. Ek dink ook daar's 'n poging. Kyk, sedert 2007, vandag vir jou gekyk. 35 pogings wat ons kan identifiseer om eiendomsregte in die wiele te ry. Ek dink ook wat aan die gebeur is binne die ANC self is Cyril Ramaphosa met sy skrale oorwinning in Desember verlede jaar probeer om die party te verenig. En as jy 'n politieke beweging wil verenig, het jy 'n vyand nodig. In die jare van stigmatisering van boere het daartoe gelei dat die boer gebruik kan word as die vyand van die mense. En ek dink wat hier aangaan met grond en landbou en so aan, is nie eintlik oor die grond self, oor die plaas self nie, dis 'n proxy vir 'n ander tipe debat. Oor die feit dat die ANC bang is oor sy interne stabiliteit, dat as daai breë kerk sy eenheid behou kan word, en dat hulle besef, hulle gaan nie die ekonomiese groei hê, hulle gaan nie die werkskepping hê om die verwagtinge van ondersteuners na te kom, so hulle gebruik die rassenasionalistiese opsweping van die landboudebat. Goed, maar toe jy gisteraan vir Cyril die aankondiging sien maak het hy vir jou gelyk soos 'n man wat gewillig hiermee meegaan? Ek dink tot 'n mate ja. Ek stem glad nie saam met die ontleeders wat sê, dis Cyril is nie deel van die ding nie. Hy het al vele ander opsies gehad, anderste as om keer op keer aan te dring op hoe belangrik dit is om grond of eiendom sonder vergoeding te onteien. Ek dink daar is meer opsies as wat hy het. Ek dink nie die interne druk in die ANC is van so 'n aard dat dit die uitsluitlike rede is hoekom hy keer op keer aandring op die kwessie van grond nie. Ek dink wat ons al vir jare gesê het, en jy weet wat ons al geskryf in jou koerant vir baie jare, ek dink daar is eintlik 'n poging om eiendomsregte in die geheel gesien in die wiele te ry, om die staat toe te laat om waarde uit die privaat sektor te onttrek, en ek dink die historiese konnotasies verbonde aan grondkwessies in die land word gebruik as 'n tipe thin end of the wedge, om eiendomsregte in die geheel te sien in die wiele te ry. 'n Optimistiese sakeleier het vanaand op Bruce Whitfield se program op 702 radio gesê, hy dink dit is goed dat Ramaphosa nou gisterand gesê het presies waar die ANC op hierdie onderwerp staan, want dit kan sekerheid in die beleggersgemeenskap bring. Resoneer dit by wat beleggers vir jou sê? Daar's nie 'n kans nie. Daar's nie 'n kans nie. Wat ons sien in die beleggingsgemeenskap agter die geslote deure van raadsale en so aan, is 'n gevoel van massiewe onsekerheid. Mense sê hulle is tot 'n mate optimisties oor Cyril, want is definitief 'n beter opsie as wat ons 'n jaar gelede gehad het, maar hulle is nie tot dusver bereid om kapitaal te belê in die land self nie. En ons advies aan die ANC aanhoudend en vroeër verjaar inderdaad was moenie 'n woord glo wat sakeleiers vir julle sê nie. Kyk na die vaste beleggingskoers en daar lê die waarheid. Dis wat die besigheids- en sake- en beleggingsgemeenskap eintlik oor julle dink. Wat sal die gemeenskap van die feit maak dat die hele parlementêre proses wat eers op 17 Augustus in die parlement voltrek word, eintlik nou vooruitgeloop is deur die ANC in 'n aankondiging wat gemaak is deur 'n man wat beide ANC president is en president van die land? Wel, ek dink dit lei net tot verdere onsekerheid, waarboel van beleid, geen rigting vir beleggers, vir al daai tipe langtermyn vaste kapitaalbelegging wat so noodsaaklik is as ons 'n baie hoër ekonomiese groeikoers gaan behaal en werk gaan skep. Ek dink wat Cyril eintlik gisteraand gedoen het,
is om weer eens te bevestig dat daar is 0 kans dat in sy vroeë jare as leier van die ANC en leier van die land self, dat dit moontlik gaan wees vir sy party en sy regering om die nodige ekonomiese groei te kry om die verwagtinge van sy ondersteuners en partyondersteuners na te kom. Was daar niks in die bewoording, Frans, van die verklaring gisteraand wat jou gerus gestel het, dat hy gaan probeer om hierdie op 'n chirurgiese, baie versigtige manier te doen en skade te beperk nie? Baie min. Veral as jy teruggaan na die konteks, die 35 voorbeelde van om eiendomsregte in die wiele te ry oor al die jare wat hy daar waarvan gesit het. mynbou een is. Wel, mynbou is een, die kanselasies van die bilateral investment treaties met die Verenigde Koninkryk en verskeie ander lande, dis 'n voorbeeld daarvan. Dis die 50-50 voorstel wat gekom het oor die plase, die 20% voorstel in die nasionale ontwikkelingsplan, die grondplafonne wat in werking gestel is, die nuwe onteieningswetgewing wat op pad is. Dit is alles voorbeelde van 'n poging in daai party self om eiendomsregte in die wiele te ry. En as jy eintlik verder gaan terug na die diep ideologie van die regerende party, gaan terug veral na 'n konferensie in Morogoro in Tanzanië in 1968, en daar sien jy definitief die begin van 'n ideologiese poging om die privaat sektor en eiendomsregte in die wiele te ry, en dit dink ek is wat ons vandag sien, en ons gaan al hoe meer daarvan sien in die jare wat voorlê. 10 sekondes moet ons aanvaar dat aan die einde van hierdie jaar gaan die grondwetwysiging reeds gebeur het. Ek dink dis onwaarskynlik dat ons die ANC gaan kry om van idee te verander. Hulle wil dit doen en hulle gaan poog om dit te doen. Al wat moontlik is om te verhoed dat dit gebeur, is om vir hulle te wys dat die persepsie van mense, die interne magsbalans binne die land van so 'n aard is, dat as hulle dit doen, sal die gevolge en die kostes daarvan so hoog wees, dat hulle stadiger beweeg as wat andersins die geval sou wees. Frans, baie dankie. Bly ingeskakel, net hierna gesels ek en 2 gaste oor die verkiesing en die chaos in Zimbabwe.